Argo en die pau en die kraan. Argo, die goue hond, het deur die sonnige plaasdorp gehardloop. Sy oranje pels het in die lug geskemer. Sy groot, dik stert het hard gewaai en terwyl hy agterna gejaag het na 'n vet vlinder met mooi kleurvolle vlerke. Argo het dit baie geniet om alles op boer Tommy se plaas te verken. Die groen weivelde waar die blomme in die wind gedans het, die woude vol roerende blare en nuwe diere en selfs die lekker klein stroompie langs die schuur. Vandag het Argo se avontuur hom na 'n oopte naby die ou eikboom geneem. Onder die groot takke het 'n pragtige pau rondgestap. Sy vere was heeltemal oop in 'n mooi vertoning van blou, groen en goud. "Kyk na my," het hy trots uitgeroep. "My klere is die mooiste van almal." Net toe het 'n maarkraan in die lug afgedaal. Haar lang bene was dun soos takke en haar vere was 'n sagte grys kleur. "Jou klere is baie mooi," het sy vriendelik gesê. "Maar dit is nie dieselfde as die vryheid wat ek voel wanneer ek hoog bo die bome vlieg nie." Sy het haar vlerke wye oopgemaak en haar pragtige patrone gewys en het 'n lekker roep uitgestoot wat deur die oopte gefluister het. Argo het sy kop skuins gedraai en met nuuskierigheid geluister. Hy het nog nooit gevlieg nie, maar hy het dit graag wou probeer om die wêreld van bo af te sien. Die pau het vir die kraan gelag. "Vryheid, al wat jy doen is rondvlieg sonder enige plan. Ek aan die ander kant word bewonder deur almal wat my sien. My skoonheid is wat die mense hou." Hy het sy bors opgeblaas en sy vere geskeur, heeltemal die aandag van Argo ignoreer wat rustig gesit het en die gesprek bekyk het. Argo se perstong het uit sy mond gekyk terwyl hy oor die woorde nadink. Hy het besef dat die pau en die kraan albei reg was op hul eie manier. Die pau se skoonheid was baie mooi, maar die kraan se vryheid om te vlieg en die wêreld van bo af te sien, was ook iets besonders. Argo het besef dat in die lewe het elkeen van ons iets spesiaals wat ons goed kan doen. Niemand is beter as die ander nie, maar ons is almal uniek en het iets om te waardeer. Hy het sy stert lekker gewaai, opgewonde oor nog 'n dag van pret op die plaas, waar hy alles kon geniet wat sy eie spesiale manier kon bied.